Josua, hoofstuk 23. Baie jare later, toe Josua al baie oud was op 'n ver gevorderde leeftyd en die Here rus aan Israel gegee het van al hulle vyande, het Josua al die leiers, hoofde, regters en belangrike amptenare saam met die res van Israel bymekaar geroep. Toe sê hy vir hulle: "Kyk, ek is al baie oud, op 'n baie hoë ouderdom. En met julle eie oë het julle self gesien wat die Here julle God gedoen het met die nasies rondom julle, omdat die Here julle God vir julle gestry het. En hierdie hele land, van die Jordaanrivier af tot by die Middellandse See in die weste, het ek as erflike besitting onder julle stamme verdeel. Dit wat behoort het aan die nasies wat uitgeroei is, sowel as die wat nog oor is. En soos die Here julle God beloof het, sal hy ook hulle voor julle uitdryf en verjaag, sodat julle die res van die land as erflike besitting kan inneem. Julle moet egter sorg dat julle alles wat in hierdie wet staan, sorgvuldig nakom wat Moses in 'n boek opgeskryf het. Moenie na links of na regs daarvan afwyk nie. Julle mag glad nie met hulle meng nie, en julle mag nie eers die name van hulle gode noem, hulle aanbid, hulle dien of daarby sweer nie. Julle moet egter getrou aan die Here julle God bly, soos dit op die oomblik is. Die Here het immers al hierdie groot en magtige nasies voor julle uitgeroei, en geen een van hulle kon tot nou toe voor julle bly staan nie. 1000 van hulle word deur een van julle op hol gejaag, omdat die Here julle God vir julle stry volgens sy belofte. Julle moet dan ekstra sorg dra om slegs die Here julle God lief te hê ter wille van julle eie siele. Indien julle ooit van die pad afwyk en agter die nasies wat nog oor is aanloop en met hulle trou en saam met hulle bly en julle een word met hulle, moet julle baie goed verstaan dat die Here julle God hulle nie verder voor julle sal uitroei nie. Nee, hulle sal soos 'n struik word vir julle. Hulle sal 'n kramp in die sy en 'n doring in die oog wees. Dit sal so wees totdat julle ook uit hierdie wonderlike land wat die Here julle God aan julle gegee het, sal verdwyn. Kyk, net soos almal op aarde, gaan ek die een of ander tyd sterf. En julle moet met hart en siel erken dat die Here al die goeie beloftes wat hy aan julle gemaak het, laat waar word het. Daar het nie een agterweë gebly nie. Maar die Here sal elke woord van onheil oor julle laat kom, net soos hy elke belofte laat waar word het, totdat almal van julle uitgeroei is van hierdie wonderlike land wat deur die Here julle God aan julle gegee is, indien julle sy verbond verbreek en voor ander gode gaan buig en hulle aanbid. Die woede van die Here sal brand teenoor julle, en julle sal vinnig uit die wonderlike land verdwyn wat deur die Here julle God aan julle gegee is.